Liefdevolle Vader, ons is in bekoring as ons aan U goedheid en liefde dink. Mag ons hierdie mooi waarhede koester, net styf vashou. Wees met ons terwyl ons verder na die gelykenisse van Jesus luister. Ons bid dit in sy verdienstelike naam. Amen. Hy wat in die hemelse heiligdom woon, kan jy jou voorstel hoe dit daar lyk. Sy oordeel is altyd regverdig. Hier is diep gedagtes. Sy empatie en liefde, luister hier, is groter vir sy struikelende kinders wat voortdurend versoek word. Ek lees dit weer. Sy simpatie en liefde is groter vir sy struikelende, wat is tipe kinders is ons? Struikelend. Ons val soos ou kindertjies wat nou begin loop, man. Wat versoek word. Dit is selfs groter. En hier is ek domp onderste bo geslaan. Dit is selfs groter as vir die leerskare van engele wat sy troon omsingel. Kan jy dit verstaan, begryp jy dit? Dit is so, hoe hy vir ons omgee. Ongelooflik. Verstruikelde kinders. Nee, ek is dom. Die is te groot vir my om te begryp. Op hierdie stofdeeltjie waarop ons woon, stort die Here sy grootste sorg en liefde uit. Hy het 'n onberekenbare prys betaal vir ons redding. Daai prys kan jy nie bepaal nie. Ons ontsettende groot waarde word deur die dierprys betaal. Ek het seels bymekaar gemaak toe ek jonk was. En my lelikste ou seeltjie was die dierste in die katalogus. Maak nie saak hoe lelik jy is en ek is nie. Die prys word betaal deur die liefhebber van seels. En vir hierdie ou valseeltjie, vir die ou valseeltjie, ons gebruik dit nie meer nie. Sy baie lief en 'n groot prys vir ons betaal. Ons ontsettende groot waarde word deur duur prys betaal. Ons sal nooit die verlosser se sterk band met ons kan bereken nie. Hierdie AI, daai goeters wat hulle nou hier uitgevind het. Ja, die AI kan dit nie bereken nie, of die AI so iets. Ons sien nie die vaagste benul van God se liefde vir ons nie. Dit is baie groot. Dit is baie groot. Hemelse wesens besoek ons nog steeds. Soos in die dae toe hulle met Moses en Abraham gesels het, waar die gejaagde massas die sakesentrums, die groot malls besoek, tree hulle op asof die lewe net uit besigheid, sport en plesier bestaan. Jy was al baie in die malls gewees. Hierdie winskoop 10% af hierso. Onsienlike hemelse wesens teken al ons woorde en ons dade op. Ons het met 'n beskermende engel. Skryf op. Wat koop jy? Is dit goeie kos? Of is dit gemorskos? In die byeenkomste van besigheid of plesier is daar meer stille luisteraars as wat die natuurlike oog en oor kan waarneem. Hier is ernstig. Ook in elke kerkbyeenkoms is daar meer luisteraars as wat die natuurlike oog kan sien. Dis die engele. Met tye trek die hemelse boodskappers, die engele, versperrings wat die onsigbare wêreld versluier weg, sodat ons gedagtes op die onsigbare getuies kan fokus, wat alles weet wat ons doen of sê. Dink jy ons moet versigtiger wees, terwyl 'n engel notakies maak. Ons het nodig om 'n beter begrip van die engele en hulle werk te kry. Het is belangrik dat ons besef dat ons die samewerking van hemelse wesens geniet. Hulle is daar om te beskerm. Ek is een keer in Stellenbosch
ek moes na daai universiteit toe gaan. Nou staan ek daar so by die stopstraat. En as 'n kar voor my. Ek is ongeduldig. Ek moet nog gaan studeer. So, uiteindelik trek hy kar weg. Toe ek net so afry met die pad, toe jaag daar iemand oor die ander roebord verby. Ek sou dood. Engele bewaar ons, beskerm ons. Onsigbare leers van lig en krag vergesel die nederiges wat die beloftes van die Here glo en uitleef. Glo sy beloftes. Leef dit uit. Gerubs en serafs en kragtige engele, 10.000 maal 10.000 en duisende van duisende staan aan sy regterhand. Is hulle nie almal dienende geeste wat vir diens uitgestuur word ter wille van die wat die saligheid sal beerwe nie? Ten einde ons redding te verseker, is daar engele by ons om ons te help. Ons sien hulle nie, maar ons gaan eendag, as jy die boeke oopmaak, sien hoe ons daar en daar en daar deur die engele gered is. O, die Here is so goed. Sê vir hom dankie vir engele wat jou beskerm. Die engele hou 'n baie akkurate verslag van elke mens se doen en late, elke daad van wreedheid of onreg wat teen die kinders van die Here gepleeg word, almal wat deur die bose sleg behandel word in die hemel opgeteken. Moet jy nie steur aan daai mense wat van jou geskinder het nie. Dis opgeteken. Los dit vir die Here. Ons wil dinge gaan reg sien. Los dit. Dis klaar opgeteken. Rus in sy liefde. Wat sien julle hierdie prentjie? Dis Lot en sy vrou. 2 kinders daar agter. Ek was by hierdie plekke gewees. Ek het argeologiese lesings gedoen oor hierdie tydperk in die geskiedenis van die wêreld. Wat het mevrou Lot gebeur? Sy het omgekyk en daar gewonder of daai elektrische stoof van haar televisie moenie omkyk nie. Na dit wat stof is nie. Sy het 'n soutpilaar geword. En daar was net so 'n bietjie as waar sy gebly het. Kom ons vlug. Sal God dan nie aan die uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Nee, hy sal nie. Moenie terugbeklei nie, vertrou die Here in elke beproewing wat jy het. Ek weet nie hoe jy getroud of jy gelukkig of ongelukkig getroud is nie. Vat dit na die Here toe. Moenie beklei met jou man of jou vrou nie. Vat dit na die Here toe. Werp al julle vrymoedigheid, wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Vrymoedigheid. Gaan na die Here toe. Neem vrymoedigheid, hy soek jou. Want julle het lydsaamheid nodig om, nadat julle die wil van God gedoen het, die belofte te verkry, van nog 'n klein tydjie. O, hier is mooi. Paroutika, klein tydjie. En hy wat kom, sal kom en nie versuim nie. Jou beproewing gaan oor 'n klein tydjie nie meer daar wees nie. Maar tussentyd vertrou op die Here. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkoms van die Here. Kyk, die landbouer wag op die kostelike vrug van die aarde en het geduld daarmee, totdat hy die vroeë en die late reëls ontvang het. Julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. Ek hoop die Heilige Gees praat met ons. Jesus sê vir Petrus, kyk, Petrus het hier meer aan hom gehad en hy het hom Malchus daar nie sê maar die pik is hy swart het en hy wil sy skedel kloof. Maar hy kap net die oor af. En Jesus tel die oor af en hy sit dit weer op 'n Malchus se kop. Sê Petrus, hy wil die swart uithaal, sal die swaard vernietig word. Ons is nie hier om te beklei nie.
Ons is hier om die Here te vertrou. Hy doen 'n beter job as ons, om 'n Engelse woord te gebruik. Die wêreld het uitdagend onverskillig toe hy die wet van God geword. As gevolg van God se lankmoedigheid het die mensdom sy wetlike gesag begin vertrap. Hulle het mekaar aangehits om wreed teenoor God se erfdeel op te tree. Psalm 73 vers 11 stel dit as volg. En hulle sê, hoe sou God dit weet? En sou daar kennis by die Allerhoogste wees? Excuse my, die engele teken alles op, o maat. Die verdraagsaamheid van die Here is verstommend. Ons kan mekaar nie eens verdra met tye nie. Maar syne is verstommend met ons, met my. Ek sal oor die 9 dag. Hy maak nog bemoeienis met my. Hy is 'n goeie God. Geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. Wat? Geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. Jy kan hom toe gaan. Die Here is lankmoedig, maar groot van krag. En nooit laat die Here ongestraf bly nie. Die ou wat jou te nakom, hy gaan sy pak slaag kry. Sy weg is in die warrelwind en in storm. En wolke is die stof van sy voete. Ag, die Here is groot. Is so 'n mooi boeknaam. Op YouTube kan julle na my lees en kyk oor na hom. Maar daar is grense in sy verdraagsaamheid. Daar kom 'n dag wanneer die limiet van God se geduld bereik word. My pa het altyd vir my gesê, my seun, jou boekie is amper vol. Dan dink ek is op bladsy 1. Dan het ek die laaste bladsy vol gemaak en dan slaap hy my. Die boekie van hierdie wêreld is amper vol. Selfs op hierdie oomblik het hulle byna die grense van sy verdraagsaamheid, sy perke van genade oorgesteek. Ons is aan die einde van tyd. Die Here sal ingryp om sy eer te bevestig, te handhaaf ten einde sy volk te red en om die opkomende gety van ongeregtigheid te staai. Hou moed! Ons is amper by die huis. Hou moed! Ons is amper by die huis. Hy bonings, wat hy spesiaal vir ons gemaak het volgens ons smaak, ons is amper daar. In Noag se dag het die mens die wet van God sodanig geminag, dat byna elke herinnering aan die skepper van die aarde verdwyn het. Hulle boosheid het soveel afmetings aangeneem, dat die Here 'n vloed gestuur het om die bose korrupte sondaars uit te was. Jy weet, hulle het amper 1000 jaar oud geword. Hoe lyk 'n ou wat al amper 1000 jaar sonde doen? Hy het net slegter en slegter en slegter geword. Deur al die eeue die Here die manier waarop hy optree bekend gemaak. Hoekom het hy dit gedoen? Hy het dit bekend gemaak. Ons moet 'n paar lesse hier leer. Wanneer 'n krisis gekom het, het hy homself geopenbaar ten einde die planne van Satan te fnuik. Hy het dikwels toegelaat dat nasies, gesinne, individue op die spits gedryf word. Die rede? Sodat mense van sy tussenkoms, sy toetrede, kon kennis neem. Hy het dit baie duidelik laat blyk dat daar 'n God in Israel is, wat sy gehoorsame volk ten alle tye sal verdedig. Iemand het geskryf, a storm is coming, relentless in its fury. Dit gaan 'n tyd wees soos wat ons nog nooit deurgemaak het nie. En my liewe vriend, ons moet die Here vertrou met ons hele hart. Ons moet regmaak vir die eindtyd. In hierdie tye waarin korrupsie oorgeneem het, kan ons seker weet dat die laaste groot krisis enige tyd kan losbars. Wanneer die Here se wet universeel vertrap en sy kinders vervolg word, sal hy dadelik ingryp. Dankie daarvoor. Die tyd het nou aangebreek, wanneer hy sal sê, gaan in julle binnekamers in, my volk, sluit die deure agter julle toe, kruip 'n rukkie weg, totdat God klaar is met straf.
Die Here kom uit sy woonplek te voorskyn, om die bewoners van die aarde te straf oor hulle ongeregtighede. Die aarde sal vertel van die bloed wat daarop vergiet is, en sal nie meer die mense wat vermoor is, wegsteek nie. Het is tyd om huis toe te gaan. Mense wat voorgee dat hulle Christen is, mag nou op hierdie oomblik die arm mense onderdruk en weduwees en wees beroof. Hulle woede en haat vir God se kinders, omdat hulle nie hulle 'n gewete kan beheer nie, sal perkeloos wees. Perkeloos gaan die laaste klomp mense wees. Dit gaan dan in hierdie oomblik wees, dat God se oordeel hulle neervel. As jy dit gaan dink, wanneer gaan dit ophou? Dan sê die Here, dit is nou genoeg. Hulle loop met plakate in die strate, enough is enough. En binnekort gaan Jesus sy plakkaat ophou, enough is enough. Die oordeel sal genadeloos teenoor hulle wees, omdat hulle nie barmhartigheid betoon het nie. Rekenskap gaan geëis word van dit wat mense alles aan die Here se kinders gedoen het. So moenie jouself verdedig nie, los dit vir die Here. Hulle kan tans valse beskuldigings maak, mense minag en bespot wat God aangestel het om sy werk te doen. Maar dit sal nie meer lang die geval wees nie. Hulle het sy getroue getuies in die pynbanke laat lê. Hulle verban en selfs oorgegee om doodgemaak te word. Ek was daar in Nuremberg, waar die pynbanke besoek het. Jy kan nie glo dat mense so wreed kan wees nie. Maar vir elke stuk smart, elke emmer trane wat hulle laat vloei het, sal hulle moet rekenskap gee. Hulle sal dubbel vergeld vir die sondes wat hulle gepleeg het. Oor Babylon, die simbool van die afvallige kerk, sê die Here die volgende: haar sondes het tot aan die hemel opgehoop, en God het haar ongeregtighede onthou. Sy vyande, ons vyande. Behandel haar soos sy julle behandel het, en vergeld haar dubbel soveel wat sy julle aangedoen het. In die beker waarin sy vir julle ingeskink het, moet julle vir haar 2 keer soveel inskink. Sit jou swaard terug, nie beklei nie. Die Here sal vir jou veg. Uit Indië, Afrika, China en die eilande van die see, van die biljoene vertraptes uit die sogenaamde Christenlande, styg die geroep van menslike lyding op na God. Help ons! Daardie hartseer geroep sal nie onbeantwoord verbygaan nie. God gaan hierdie besoedelde bose aarde van sy rioolstank van onstedelike korrupsie kom reinig. Nie met water soos in Noag se dag nie, maar met onuitblusselike vuur. Dis wat van ons planeet gaan word. Dit sal 'n tyd van benoud wees soos daar nie gewees het van 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. Die dag as jy die Here aanneem, dan skryf vir jou boek, jou naam in sy boek. Het jy al daai oorgawe gemaak, my liewe vriend? Doen dit. Uit gate en grotte, uit berge en woestyne, uit spelonke van die aarde en die dieptes van die see, sal God sy kinders bymekaar maak. Op aarde was hulle vervloek, verlate, getuister en gefolter. Miljoene van hulle is as grootste skurke en skuim begrawe, omdat hulle geweier het om die Satan se leuns te glo. Die howe van die wêreld het hulle as die laagste, die vuilste, die ergste kriminele geetiketeer. Maar nou die dag is naby. Maar my vriend, die dag is naby. Hy is baie naby. Wat God staan gereed om te oordeel, Psalm 50 vers 6. Dan sal die regterlike besluite van die aarde nietig verklaar word. Hy sal die smaad van sy volk van die hele aarde af wegneem. Jy sal nooit meer in die skande gesteek word nie. Wit klere, dis so mooi.
Wit klere sal aan elkeen gegee word. Hulle sal genoem word gewyde volk, volk wat deur die Here verlos is. Ek wil jou daar sien, as hierdie gaan gebeur. Ek wil ook daar wees. Watter swaar kruis jy ook al moet dra, my liewe vriend. Watter verliese jy ook al gelei het, watter vervolging jy al moes verduur het, of selfs jou lewe verloor het, daar wag ontsettende baie goeie nuus. Die Here gaan die verliese self opmaak. En hulle sal sy aangesig sien, en sy naam, sy karakter, sal op hulle voorhoofde wees. Ons gaan sy naam, sy karakter ontvang. Kan jy het begryp? Ek kan nie. Maar ek gaan die mooiste mens onder die son wees. Sy karakter myne maak. Sy mooi. Volgende keer om op sitplekke van eer te kan sit. Liefdevolle Vader, dankie vir die epiloog, die klimaks, die einde, wat 'n einde aan sonde gaan maak. Help ons om nie aan sonde vas te kleef nie, want dan is ons daarmee heen. Help ons om te breek met sonde, en nie toelaat om vir ons te veg. In Jesus naam, amen.